Vandag die 17de maart word die dood van 'n beroemde sendeling in Ierland herdenk. Op 'n besondere manier het die Here hom gebruik om die mense van Ierland vir altyd te verander. Patrick was die seun van 'n streekslandros. Sy pa was 'n edelman, sowel as 'n diaken in hulle plaaslike gemeente. Sy oupa was 'n predikant. Die Romeinse legioene het gekeer dat die buitelandse barbare die Engelse platteland plunder. Maar toe die laaste legioen 400 na Christus uit Brittanje vertrek, het die Iere op die kusdorpe toegeslaan. Patrick was 16 jaar oud, toe te groep gekom, hy is gevange geneem, hy skryf in sy confessions, ek is na Ierland geneem saam met baie ander mense. Ons het verdien, want ons het van die Here af weggedraai, ons nie meer aan sy voorskrifte gestuur nie. Ons het nie na ons geestelike leiers geluister nie. Die Here het sy toorn oor ons gebring en ons verstrooi. Hy was as 'n slaaf aan 'n stamhoof verkoop vir wie hy varke en skape opgepas het. Daar het hy soos 'n dier geleef en hy skryf hy was dikwels honger en dors. Hy het die Here op hierdie stadium in sy lewe geïgnoreer, maar dinge het nou skielik verander. Hy skryf, ek het nie die ware God geken nie, maar in 'n vreemde land het die Here my oë oopgemaak en ek het tot bekering gekom. Hy het ontdek wie Christus was. Hy skryf, ek moes elke dag skape oppas, maar dit het my die ruimte gegee om baie te bid. Die liefde van die Here het meer en meer oor my gekom, my geloof is versterk. Ek sou tot soveel as 100 keer per dag gebid het. Ek het voordaglik opgestaan om te bid, deur sneeu, deur ryp, deur reën, en die Here het my wonderlik versterk. Patrick was vir 6 jaar lank 'n slaaf. Een aand, toe hy 22 jaar oud was, getuig hy, het hy in sy slaap 'n stem hoor sê, binnekort ga jy na jou eie land toe teruggaan, daar staan 'n skip vir jou gereed. Daardie aand het hy dadelik vertrek. Hy sê hy het ongeveer 200 myl geloop. Hy het 'n skip gesien wat voor anker lê en eers wou die matroos hom nie toelaat om aan boord te kom nie. Hy het egter begin bid en hy sê voor ek my gebed beëindig het, het ek een van hulle agter my hoor skree, kom, maak gou, ons sal jou saamvat. 3 dae later het hulle aan die kus van Frankryk gekom, maar die vandale het die land so vernietig dat daar glad nie vir hulle kos was nie. Die heidense kaptein, wat Patrick se geloof bespot het, het na hom gekom en gesê, jy sê jou God is groot en almagtig, bid dan vir ons, ons gaan dood van die honger. Patrick sê terwyl hy gebid het, het daar skielik 'n hele trop varke voor hulle verskyn en hulle kon van hulle in die hande kry en slag. Die Here het op 'n wonderlike manier vir hulle voorsien. Na geruime tyd het Patrick weer by sy familie uitgekom. In Handelinge 16 vers 9 kry ons die gedeelte waar Paulus die Macedoniese wekroep gehoor het. Iemand het van Macedonië gestaan gesê, kom oor na Macedonië en help ons. En Patrick het gevoel dat hy net so na Ierland geroep word. Hy het vir ongeveer 30 jaar in Ierland gewerk. Hy het man alleen meer as 200 kerke geplant. Daar was meer as 100.000 geredde bekeerlinge. Hy skryf in sy confessions, ek is 'n skuldenaar voor die Here. Hy het sy genade so aan my geskenk, dat menigtes deur my bediening na God gedraai het. Toe die Romeine hulle kolonies verlaat het, het die meeste gebiede in chaos verval. Maar in Ierland was daar 'n uitsondering. Die slawehandel het gestop. Geweldsmisdade soos moord en oorlog tussen families het opgehou. Patrick skryf, ek dank God wat my getrou gehou het, sodat ek my lewe as 'n lewende offer aan hom kon toewy. Christus my Here het my uit al my benoudhede gered. En op 17 maart het Patrick oorgestap uit hierdie lewe in die ewige teenwoordigheid van die Here wat hy lief gehad het. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u 'n land se traject kan verander deur een mens. Ons bid ook vir ons land, dat u ook hulle sal opwek, dat ons mense sal terug laat draai na u toe. In Jesus naam, amen.